'n paar dae gelede kry ek 'n oproep uit die bloute uit. "Môre pastoor," sê die stem. Sy bel van Mitchells Plain af. Sy het een van my oordeenkings op SABC 2 gekyk en my nommer op die TV raak gesien en dadelik besluit, sy moet my net 'n luutjie gee. My moed sak sommer in my skoene. As iemand my eers aanspreek as pastoor, dan weet ek hier kom 'n ding. Ek is besig om voor te breek vir my pop-up preek en ek het nie regtig nou tyd nie en ek kan nie 'n regtige onderbreking in my denkrigting bekostig nie. Ek moet amper vir Thomas by die klein by die skool gaan haal en die tyd raak baie min. Sy gaan seker vra vir geld. Wonder, nee, weet ek. Ek noem ongelukkig aan haar dat ek volgende naweek in die Kaap is vir 'n troue ag nee dink ek by myself nou gaan ek nog die geld moet gaan aflaai by haar huis ook maar sy's glad nie opgewonde dat ek volgende week Kaap te gaan nie ek hoor die angs in haar stem ek maak die laptop toe gaan sit op die stoep en ek begin luister waarmee kan ek help val ek met die wit olifant deur die deur pastoor my man is in die gevangenis Ek is alleen, ek vrees vir my lewe. Daar is daagliks inbrake in my huis en hulle besig om my rot en kaal te steel. Ek het amper niks oor nie. Ek weet nie meer watter kant toe nie. smeek, pleit, vra sy. Ek is nog besig om te dink hoe ek hierdie gaan hanteer of hoe ek 'n antwoord gaan formuleer om haar te kan raad gee toetsy klare antwoord vir my reg het. Kan pastoor nie net asseblief vir my bid nie. Bid vir my beskerming, bid vir krag, bid dat ek 'n veilige tuiste kan kry en bid vir my man in die gevangenis. Stil, skaam begin ek bid. Haar mhm mm, beaming na elke gebedsreeltjie is opreg en ek bewonder haar kinderlike vertroue. Toe die gebedsgesprek verby is, kan ek hoor haar gemoed is ligter. Sy maak selfs 'n grap oor my Kaap toe gaangery en sy lui af. 'n Mens moet nooit die krag van gebed onderskat nie, sê die pastoor vir homself. En doen 'n kort gebed voordat hy weer verder gaan met sy pop-up preek. Jakobus 5:16. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Mag ek en jy nooit die krag van gebed onderskat nie. Mag jy vandag vir iemand anders 'n gebed in jou eie stiltetyd gaan doen. En mag daardie gebed jou dalk net weer hoop en krag gee vir hierdie lewe. Albid jy vir iemand anders. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien jy dalk wil deel hierdie evangelie met ander sodat ons weer die krag van gebed kan raak sien. Tot 'n volgende keer.